Gaan vir julle vra vir die kliënt hoeveel sakkies. Moenie die goed indruk nie. Dis die laaste keer wat ek praat hieroor, né? Moenie indruk nie. Vra hoeveel sakkies. En dan gaan ek vir meneer ook vra, moenie stingy wees nie, vat genoeg sakkies. Anders te julle ouens wat te min sakkies vat, maak dit vir my dames baie moeilik. Asseblief tog, hoor. Vat genoeg van die begin af, dan druk hulle nie in nie. Ek dink die fout lê by julle as kliënte, nie by hulle as werkers. Ja, okay, kom ons hoor. Ja, Kan jy betaal verder? Die man, Sy nuwe bestuurder, meneer. wat is sy naam? Van Syluis, van die Kaap af. Moet die Kaapse meneer en kom uithaal. Mens kry nie swak werkers nie, mens kry net Asseblief stingy meneer, customers. asseblief, loop asseblief. Loop asseblief. En kyk net. Kyk hoe min goedjies koop julle in elk geval. Dis 'n super Spar hierdie. Dis nie 'n klein Spartjie nie. As julle nie genoeg goed kan koop nie, gaan koop by 'n klein Spar. Ons het vaak gekoop. Ons net die vleis en 'n paar goedjies wat ons Want ons moet ons turnover opkry. Nou kom julle mense suinig met sakkies hierso en julle koop ook net een of twee ou goedjies. Regtig Ja, waar. is ongeskik, ja. Jy moet Ek doen net my maar werk, meneer. Ek is van die Kaap. Dis al ek is 'n Is 'n probleem. Ja. Hoe kan jy so sê, meneer? Julle klaas aan die diens is nie. Nou is ek 'n bestuurder Het ek wat gekla? diens gee. Het ek gekla? Jy maak die kliënte die enemy. Hulle gaan na jou kyk en dan gaan hulle kyk wat se probleem is dit en jy is die probleem. Ek verstaan. Maar mag ek vra? Ek het nou eers begin hierso verlede week om nie 'n klagte te lê nie, want ek het nou al reeds twee klagtes teen my. Ja, Jy gaan nou 'n derde een kry. Ek gaan nou maar skalisie. Nee, is meneer 'n local? Ja. Nee, vouchertjie vir julle of ietsie gratis daar. Want ek wil nie nog 'n klagte hê nie. Nee, ek Niks van jou. Drink julle 'n koffietjie of 'n ding? Niks van jou. Ietsie sterker? Niks. Los ons uit. Ons loop. Dame, dis onnodig. Ek was vriendelik met jou. Ek het mooi met jou gepraat, mooi met die kliënt gepraat. Nou sal hulle kom aggressief voor nou. En dit is nou onnodig. Antagoniseer. Wat beteken dit, meneer? Jy het begin. Nee, ek vra om verskoning vir dit. Glad nie my idee nie. Praat asseblief met hulle. Ek wil nie nog klagte hê nie, asseblief tog. Waar is Scully? Meneer, hulle het tevrede met die diens. Ek soek vir Scully nou. O, meneer ken hom persoonlik. Persoonlik. Nee, ek vra bitterlik om verskoning. Meneer, ek het klein kindertjies, hoor, en ek moet sorg vir hulle. Ek ken vir Scully persoonlik. Asseblief tog. Asseblief tog. Ek sal trollies stoot vir jou uit. Ek sal inpak in julle motortjie Nee. ook. Jy het klaar jou probleme genoem. Nee, ek sal persoonlik dit Nee. hanteer. Persoonlik. Loop net. Wat is sy naam? Van Sail, meneer, van Sail. Van die Kaap af. En Skilly het juis gesê ek moet mooi praat met die kliënte en dis wat ek probeer doen het. Nee, jy die Kaapse meneer hier kom uithaal. Ek is Wat se dalk die dametjie wat ongeskik was, dalk het sy dit begin. Sy hulle is die vriendelikste mense wat hier werk. Hulle weet, hulle ken ons al baie goed. Almal ken ons hierso. Ek vat die trolley, ek pak uit in jou motor. In jou motor elke pakkie pak ek uit en 'n voucher, dis 'n koffie gratis op my. Bly weg. Jy sal laat ons nooit weer hier kom. Nee, asseblief tog, meneer, asseblief tog. Skilly sal my salaris sny in die helfte. Maar Hy het juis gesê vir my van Sail, jou bonus is daarmee heen vir die derde klagte en ek staan op 2. Wil ek hier uitkom? Nee, ek stoot vir jou die trollietjie, ek pak in jou Jy gaan motor. pak kry. Nee, asseblief gaan pak tog, kry nee, van my. meneer, nie geweld. Geweld is die Nou ja, laaste los ding, ons meneer. net uit. Los ons net uit. Geweld is die laaste ding wat 'n mens doen. Los ons net Asseblief uit. tog. Los ons net Asseblief tog. Nee, geweld gaan nie help nie, meneer. Meneer, my naam is JD Eintlik. Wat van die poppie wet? Meneer, die poppie wet moet jy nou aan dink nie. Jy moet nou kyk vir Suid-Afrika en smaal. Vergeet die poppie, meneer, smaal net. Nee, ja. Jy het amper pak gekry. Kom. Jy het amper pak gekry. Jy was die bliksem in, hè. Wat het jy gedink toe ek aanhou en aanhou? Jy ken vir Skilly. Jy het seker gedink maar die bestuurder is in sy kop af. Sien jy, Ek is nog brother? Is jy nog steeds kwaad? Ek is nog steeds Kom, befok. julle twee kyk vir ons daar en gee vir ons 'n lekker glimlag. Suid-Afrika, sien jy? Hierdie manne is befok, maar hulle kan 'n grap vat. Kyk vir die lens en sê JD Pranks. Jy het ons. Ja, befok. High five, brother. High five.